Psalm 143 vers 10 sê: Leer my om u welbehae te doen, want u is my God. Laat u goeie gees my lei in 'n gelyk land. As gelowiges is ons ingeskryf vir 'n lewenslange opleidingsprogram. Elke dag leer die Here ons deur sy woord, deur sy gees en deur die omstandighede van die lewe. Ons hou aan groei, ons geloof word verdiep en ons word toegerus vir die werk wat God vir ons voorberei het. Die Here skryf ons dikwels in vir klasse wat ons uitdaag en ons geloof strek. Hy leer ons om te bid deur probleme wat ons nie self kan oplos nie en laste wat te swaar is om alleen te dra, wys hy ons hoe om hom aan te roep. So ontdek ons die waarheid van Jeremia 33 vers 3. Roep tot my en ek sal jou antwoord en jou groot en ondeurgrondelike dinge bekend maak wat jy nie geweet het nie. Hy leer ons om te gee. Elke goeie en volmaakte gawe wat ons ontvang, kom van die Vader van die ligte. Jakobus 1 vers 17. Wanneer ons besef hoe oorvloedig hy ons seën, word vrygewigheid nie 'n plig nie, maar 'n vreugdevolle antwoord op sy goedheid. Hy leer ons om te prys. Lofprysing verander nie net ons perspektief nie, dit nooi God se teenwoordigheid in ons omstandighede in. Waar sy teenwoordigheid is, wyk vrees, berge begin beweeg en jukke word verbreek en kettinge val af. Wanneer ons bereid is om te luister en te leer, sal hy ons ook leer om sy wil te doen. Omdat hy 'n goeie Vader is, lei sy Gees ons op 'n pad van geregtigheid, waarheid en vrede. Moenie ophou leer nie. Elke les wat God jou vandag leer, berei jou voor vir die roeping wat hy môre vir jou het. Abba Vader, dankie vir u kosbare woord wat my leer hoe om hierdie lewe volgens u wil te leef. Dankie dat u Gees my elke dag lei, vorm en onderrig. Gee my 'n gehoorsame hart wat bereid is om te luister, te leer en u wil met vreugde te doen. In Jesus se naam. Amen.